Van 'n klein begin in 2006 het die TW Groep van krag tot krag gegaan en homself as 'n toonaangewende kontrakteur in die petrochemiese, mynbou en konstruksiesektore gevestig in Secunda en sy omliggende areas. Die groep het sedertdien horisonne uitgebrei en lewer spesialistdienste in verskeie velde soos siviele konstruksie, grondwerke en grondverskuiwings, vervoer, sloop, maatskappyhuur, residensiële en industriële ontwikkelings, konstruksieopname, voorraad en damonderhoud, as- en verddamme, asook staalvervaardiging en installasies. Hulle lewer ook dienste aan die algemene publiek met hulle eie plaveisel- en baksteenfabrieke wat sand- en aggregaatverkope insluit. Die maatskappy se gesofistikeerde personeel en toerusting-infrastruktuur bied kliëntediens wat ongeëwenaard is. Met interne werkswinkelfasiliteite en gespesialiseerde aanleg en toerusting het die TW Groep al die hulpbronne om aan kliënte se vereistes te voldoen. TW Groep, dienslewering van uiterste goeie gehalte met streng kwaliteitbeheer.